Die soutaanleg op Walvisbaai het gisteraand 'n nuwe pakhuis vir sout ingehuldig. Die soutaanleg se besturende direkteur Andrei Snyman was tydens hierdie geleentheid aan die woord. Kom ons gaan kyk mee. Threshold was established in 1964 and we celebrated 60 years last year. Right. So over all the years the company has grown steadily and we managed to open new export markets to no less than 15 countries internationally. We export to 15 countries internationally. One of the biggest challenges the company is facing at the moment is the fact that one of our biggest clients in the US is now, and the US market is negatively impacted by the Mr. Trump's tariffs that was implemented a while ago, and our exports to the US has come to a halt. It stopped. We had on our order book from our client 4 more vessels that was supposed to be exported this year. It came to a halt. I have now the honor, together with the MD and the mayor of Walvisbaai, by cutting the ribbon to symbolize that the operation of this warehouse is commencing, and congratulations. Baie dankie. Namibia wil die internetspoed bespoedig. Vanoggend het die uitvoerende direkteur van die Ministerie van Inligting, Kommunikasie Tegnologie, Dr. Audron Mate, aangekondig dat Namibia wil hê die aflaai spoed van internetgebruik hier in Namibia moet vinniger tot op 25 megabits per sekonde bespoedig word, en die oplaaispoed moet ook vinniger wees tot op 3 megabits per sekonde. Tans, volgens die nasionale beleid, is die minimumspoed 2 megabits per sekonde. Dit is nou vir oplaai en aflaai. So dit is nogal 'n merkwaardige ambisieuse teiken wat gestel is. Dit was gesê by die Windhoek Buiteklip, waar vergadering van belanghebbers en nywerheidsrolspelers bymekaar geroep is. Dit volg op gisteraand toe die minister van Inligting, Kommunikasie Tegnologie, Emma Theophilus, die hoofspreker was by 'n Huawei geleentheid